Terug, goeiemôre graad 11. Welkom by les 16 vir geskiedenis. Ons kyk vandag na moontlike vrae en vraestelle wat jy kan teekom in die nabye toekoms. Nou as ons nou gaan kyk net na die opstelvrae. Die opstelvrae vereis dat kandidate in staat sal wees om hulle argument op 'n logiese en samenhangende wyse te stel. Nou as jy dan nou verder gaan kyk na die Peel metode wat nodig is vir jou om 'n goeie opstel te skryf, dan moet jy eerstens by elke paragraaf 'n punt maak. Kandidate lei die opstel in met 'n argument of 'n duidelike hoofpunt. Daarna moet jy dit ook explain of dan nou verduidelik waarvoor jy staan. Die kandidaat moet in groter detail bespreek waaroor die hoofpunt of die argument gaan. Dan moet jy voorbeelde of examples gee. So daar moet die vraag moet beantwoord word deur inhoud te selekteer wat relevant is tot die argument en dan moet jy dit link of skakel waar jy seker maak dat die argument deurgaans in die opstel onderhou word en samenhangend geskryf is. Ek het ook weer net vir jou die matriks bygesit van hoe die opstelvraag geassesseer word waar jy die 7 vlakke het by aanbieding en inhoud. So, kyk maar net weer daarna asseblief. En dan hierso is vir jou voorbeelde van vrae wat jy in die eksamen mag kry.
Reg Graad 11, dit is al vir vandag se les. Baie sterkte, gaan in vrede.